Joshua hoofdstuk 7 vanaf die eerste versie en ons gaan al 26 versies gaan ons saam lees. En die boodskap vanaand sal u baie beter verstaan as u dan nou saam met ons die chronologische bybelleesprogram doen, want ons gaan nie vers vir vers hanteer nie, ons gaan sekere waarhede uit elkeen van die hoofstukke uithaal, terwyl ons wil praat oor die gedachte en die boodskap van om te volhard en te veg in die voortdurende oorlog. Die volk is deur die Jordaan, die Kanaan lê voor hulle en nou is dit oorlog en dis nou die stede wat oorwin moet word. En dan het ons nou gelees en gesien in ons vorige boodskap hoe Ai oorwin is. En nou kom ons by hoofstuk 7 vers 1 wat sê maar. Dis asof dit nou alles kanselleer wat gebeur het. Hierdie groot oorwinning. Maar die kinders van Israel het hulle vergryp aan die bangoed, want Achan die seun van Karmi, die seun van Sabdi, die seun van Serach, van die stam van Juda, het van die bangoed geneem, sodat die toren van die Here ontvlam het in die kinders van Israel. En daarop het Joshua manne van Jericho afgestuur na Ai, wat van Bet-Aven lê, oostelik van Bet-El, en hy het met hulle gespreek en gesê, trek op en verken die land, en die manne het opgetrek en Ai verken. En toe hulle by Joshua terugkom, het hulle vir hom gesê, al die manskappe hoef nie op te trek nie, omtrent 2000 man of omtrent 3000 kan optrek, en hulle sal Ai verslaan, moenie al die manskappe met het tocht daarin vermoei nie, want hulle daar is maar min. So het daar dan van die manskappe omtrent 3000 man daarnaartoe opgetrek, maar hulle moes vlug voor die manne van Ai. En die manne van Ai het uit hulle omtrent 36 man doodgeslaan, so onnodig. En hulle achtervolg van die poort af tot by Sebarim, en hulle verslaan op die afdraand, en die volkse hart het versmelt, en soos water geword. Toe het Joshua sy klere geskeur en met sy aangesig op die grond geval voor die ark van die Here tot die aand toe, hy en die oudstes van Israel, en hulle het stof op hulle hoofde gegooi, en Joshua het gesê, ach Here, Here, waarom het u hierdie volk ooit deur die Jordaan laat trek om ons oor te gee in die hand van die Amoriete, sodat hulle ons kan vernietig? Het ons toch maar besluit om oor kan die Jordaan te bly, die eerste keer wat ek Joshua negatief iets oor sê. Ach Here, wat sal ek sê nadat Israel vir sy vijande die rug gegee het? En as die Kanaaniete en al die inwoners van die land het hoor, sal hulle ons omsingel en ons naam van die aarde af uitroei, en dan is dit die rede waarom hy so ontsteld is. Hy sê, en wat sal u dan vir u grote naam doen? Gaan oor u naam, Here. Toe sê die Here aan Joshua, staan op, waarom toch lê jy op jou aangesig? Israel het gesondig en het ook my verbond oortree wat ek hulle opgelê het, en ook geneem van die bangoed, en ook gesteel, en dit selfs heimlik by hulle goed gevoeg. En die kinders van Israel sal nie kan standhou voor hulle vijande nie. Hulle sal hulle vijande die rug gee, omdat hulle self 'n ban geword het. Ek sal nie meer met julle wees, tensy julle die ban onder julle uitverdelg nie. Staan op! Heilig die volk en sê, heilig jeleself teen môre, want so sê die Here, die God van Israel, daar is 'n ban in jou midde, Israel. Jy sal nie kan standhou voor jou vijande, totdat jylle die ban onder jylle uitverwyder het nie. Kom dan môre vroeg aan volgens jylle stamme, die stam wat die Here deur die lot aanwys moet aankom volgens die geslagte, en die geslag wat die Here aanwys moet aankom volgens die huisgesinne, en die huisgesin wat die Here aanwys moet aankom man vir man. En hy wat in besit is van die bangoed aangewys is,
moet met vuur verbrand word, hy met alles wat aan hom behoort, omdat hy die verbond van die Here oortree en een skanddaad in Israël begaan het. En Joshua het vroeg in die morgen klaargemaak en Israël laat aankom volgens sy stamme en die stam van Juda is aangewys. Toe die geslachte van Juda laat aankom en die lot het die geslag van die Sargiete aangewys. Toe het die geslag van die Sargiete laat aankom, man vir man is Sabdi aangewys. En toe hy sy huisgesin man vir man laat aankom, is Achan die seun van Karmi, die seun van Sabdi, die seun van Serach, van die stam van Juda aangewys. Toe sê Juda Joshua vir Achan, my seun, maak toch die Heere, die God van Israël heerlijk en gee hom die eer en gee mij toch te kennen wat jy gedoen het. Steek dit vir my nie weg nie. Toe het Achan Joshua geantwoord en gesê, waarlik ek het gesondig teen die Heere, die God van Israël. En so het ek gedoen, ek het namelijk een mooi mantel uit Siniar bij die buitgoed gezien en 200 sikkels zilver en een goudstaaf van 50 sikkels in gewig. En ek het begeer en dit geneem en kyk daar lê dit begrawe in die grond binnen in my tent en die zilver daaronder. Toe Joshua dan doodskappers stuur en hulle naar die tent loop, lê dit daar begrawe in sy tent en die zilver daaronder. En hulle dit uit die tent uitgehaal en dit naar Joshua en al die kinders van Israël gebring en het voor die aangezicht van die Heere uitgeskit. Voor die aangezicht van die Heere uitgeskit. En daarop het Joshua en die hele Israël met hom saam Achan die seun van Serach geneem met die zilver en die mantel en die goudstaaf en sy seuns en sy dochters en sy beeste en sy esels en sy kleinvee en sy tent en alles wat aan hom behoort het en hulle het hulle na die dal Achor gebring. En Joshua het gesê, hoe het jy ons in die ongeluk gestort? Die Heere sal jou vandag in die ongeluk stort. Daarop het die hele Israël om gestenig, en hulle het hulle met vuur verbrand en klippe op hulle gegooi, en hulle het een groot hoop klippe op hom gestapel, wat tot vandag toe daar is. Toe het die Heere om afgewend van die gloed van sy toren en daarom noem hulle die plek Dal Achor tot vandag toe. Het is een vreselijke verhaal. Joshua 11 vers 18 wil ik als tekstvers van oordenking vir die voorhou, waar daar staan in Joshua 11 vers 18 hierdie woorde, baie lang het Joshua met al hierdie koningsoorlog gevoer. Baie lang het hy met al die koningsoorlog gevoer. Ek wil graag met u praat oor hierdie gedachte van om te volhard en te veg in die voortdurende oorlog. Die oorlog, die geestelike oorlog waarin ons gewikkeld is, vriende. En ek denk allemaal van julle kan sê, ons weet wat het is. Ons weet wat hierdie geestelike oorlog is. In ons vorige boodskap het ons gekyk dat die boodskap van jy is nou in die beloofde land. In hoofstuk 5 het ons gesien die krisis en die proces van heiligmaking. En dan was daar drie belangrike gebeurtenisse in die beloofde land, net toe hulle deur die Jordaan gegaan het. Aan die andere kant was daar drie dinge wat hulle moes gedoen het. En die eerste wat hulle moes gedoen het, behalwe vir die 12 klippe wat hulle daar moes gesit het as 'n getuienis, en vir julle wat nie weet wat hierdie klippe beteken nie, dit was in ons Pinksterdiens, wat ons vir die Here gesê het, Here, ek commit myself, en hierdie klippe is 'n teken daarvan, en hulle sal hier bly nog vir 'n rukkie. Die klippe het uitgeroep, die klippe die getuie daarvan. En so was daar die 12 klippe dat ons het deur die Jordaan, die 12 binnen die Jordaan en die 12 buitenkant die Jordaan, wat symbolies is was van die sterwe en die opstanding van die Here Jesus in nuwe lewe en hulle is in die land Kanaan. Maar die drie gedagtes rondom die gebeurtenisse binnen in die beloofde land wat belangrik is om die land in besit te gaan neem. En as ek so nou en dan verwys na hoe die Here met my en my vrou ook gewerk het, was dit juist, ek het vir iemand gesê, weet jy,
ek wil nie oor myself praat die vriende, maar dat jy net so 'n bietjie lig kan kry, dat jy 'n bietjie kan hoor hoe die Here ook met ons gewerk het deur die skrif. Toe ek by hierdie boodskap gekom het en hieroor gepreek het, het ek vir myself en vir my vrou gepreek, min wetende, my vrou sit daar en sy sê, dis waar die Here met my kom praat het en vir my gesê het, ons moet gaan. Daar was drie dinge, en die eerste een was die besnijdenis. Die besnijdenis van die hart, om 'n totale oorgawe te maak, 'n nuwe begin van allemaal wat besny moes geword het, en dan het daar gestaan, en die manna het nou opgehou. Die voorsiening van jou in die woestijn en die oorvloed wat jylle gehad het en dat jylle het genoeg gehad van alles het nou opgehou, jylle gaan nou in die beloofde land sal jylle moet werk en arbeid en jylle sal uit die land uit eet. En dan die belangrikste van dit, die leeroowerste van die Here is nou hier. Hy sal jou vooruit gaan en hy sal voor jou uittrek en al hierdie stede en al hierdie konings oorwin in hierdie geveg waarin jy sal wees. Jy gaan nie meer alleen nie, daar is nie meer een wolk en een vuurkolom om te sê, o, ek weet nie waar om te gaan nie, o, daar gaan die wolkkolom, nou volg ek maar net slaafs achter die wolk en die vuurkolom in gehoorsaamheid nie, nee, nou is die leeroowerste daar, die leeroowerste van die Here, van met wie ek 'n verhouding moet hê om sy stem te kan hoor en by hom te kan bly en saam met hom te kan stap. En toe het ons gekom by Joshua hoofstuk 6 en gesê, jy is in die oorlog nou, Jericho. Kyk hierdie groot stad wat oorwin moet word. Hoe sal hulle hierdie stad oorwin? En die Here het vir Joshua gesê in Joshua 1 vers 3, reeds daar, elke plek waar jy jou voetsool sal neersit, dit sal ek in jou hand gee, en dan kom hy in hoofstuk 6 vers 2, en hy sê, ek gee Jericho met sy konings en dapper helde gee ek in jou hand. Vir jou lyk dit onmoontlik. En daar was spesifieke instruksies gewees, in hoofstuk 6 vers 1 tot 5. En dit het geen sin gemaak nie. Logies gesproke, hoe is dit moontlik? Om die stad te loop en met al die mense en al die krygsmanne bo op die mure en te sien hoe dik die mure is en alles is agter slot en grendel en by dit alles moet ons nog stil bly, maar jylle moet in die geloof en gehoorsaamheid aan my 6 keer om die stad loop en die 7de dag moet jylle 7 keer om dit loop en jy moet stil wees, jy moet nie praat daaroor nie, jy moet nie luister na wat die ander mense sê nie, die invloed van mense gaan jou negatief beïnvloed, wees net stil en laat die basuin klink en die basuin van oorwinning, nie van om oorlog te gaan maak nie, maar vooraf reeds van oorwinning, dit wat menslik onmoontlik lyk en logika nie kon beredeneer nie. En dan was daar die vloek op die stad gewees, dit wat God vernietig het, mag niemand herstel nie. En toe kom ons in 'n boodskap, om binne die wil van die Here te bly en in geloof hom te volg, en het ek hierdie volgende woorde in Jesaja 46 aangehaal. En toe ek dit aanhaal, toe begin die Here met my praat. Luister na my. Luister na my. Net die woorde was genoeg, maar hoor daarna. O huis van Jakob en die hele oorblyfsel van die huis van Israel, julle wat deur my gedra is van die moederskoot af, opgeneem is van die geboorte af, en tot die ouderdom toe is ek dieselfde, ja, tot die grysheid toe sal ek julle dra. Here, maar as ek gaan, wat gaan van my word? Wat is my toekoms? Tot die grysheid toe sal ek jou dra. Ek het dit gedoen, en ek sal julle opneem, en ek sal dra en red. By wie wil julle my vergelyk en my so maak en gelykstel, dat ons eenders kan wees? En soos wat ek altyd sê, en toe daag die outeer op, maar ek wou nie luister. En toe het ons die sangdiens gehad,
en met die sangdienst wat Johan Prinsloo hier was, en Connie en gesê, die vrede van die Heere, en om in die wil van die Heere te wees, ja, ek wil net binnen die wil van die Heere wees, ons het een week uitstel gevra, en Johan stuur vir my een boodskap van John MacArthur, en ek luister naar die boodskap van John MacArthur, en terwijl hy die boodskap bring, en hy sê, om binnen die wil van die Heere te wees, hy sê, lees Jesaja 46, en toe hy sê, lees Jesaja 46, toe raak ek koud in my binnenste, maar hy sê toe vers 9, en daar staan in vers 9, dink aan die dinge wat tevore was, van ouds af, dat ek God is, en daar is geen ander God nie, ek is God, en daar is niemand soos ek nie. En ek lees verder, wat van die begin af verkondig, die einde van die voortijd af, wat nog nie gebeur het nie, wat sê my raad sal bestaan, en al wat my behaag sal ek doen, en ek lees verder, en ek sê, en die roofvoël wat uit die ooste, die man van die raad uit die ver land, soos ek dit gespreek het, sal ek dit ook laat kom, ek het dit voorberei, ek sal dit ook doen, en dan weer een keer, luister na my, julle wat die wat hart is van hart, julle wat ver is van die geregtigheid, hoor mooi, ek bring die geregtigheid nabij, dit is nie ver nie, en my heil sal nie vertoef nie, en ek gee heil in Sion, en dan nie die laaste woorde, die belangrijkste van alles, aan Israel my heerlijkheid, gaan oor die heerlijkheid van God, en ek is so bewus daarvan, en toe begin ek nou plannen maak, wat ek kan toe, gaan ek nou bewegen, hoe gaan ek maak, en ek het die Nederlanders gevra om saam met my te bid, mense wat bid, ek sê nie, jy bid nie, maar een klompie van hulle, wat ek nou een lang pad mee saamloop, en Leander Jansen bel my die ochend, of die middag, hy sê, broeder, ek wil net weet, hoe gaan het met jou worsteling, want hy weet wat sy worsteling dit is, want hy is die man wat ek verwijs het na, wat in die geloof lewe met 4 kinders, en by die Bybelskool, waar kom die geld vandaan die Heere voorsien? Hy sê, ek bid vir jou. Ek sê, ja, ek het nou 2 keer uit Jesaja 46, het ek een boodskap gekry, en het lyk vir my, ek gaan, want die Heere praat baie duidelik met my, en hy bly stil, hy sê, vers 9, Jesaja 46 vers 9 sê, en hy haal die vers aan. Ek sê, hoe weet jy, wat weet jy? Hy sê, vanmorgen toe ons eet, en hulle die gewoonte dat elkeen die kinders van kleins af uit die Bybel uit een versie lees en net iets lees, en hier kom een van die seuns en hy sê, my zoon lees vir ons, Jesaja 46 vers 9, dink aan die dinge wat tevore was van ouds af, dat ek God is en daar is geen ander nie, ek is God en daar is niemand soos ek nie. En ek kon nie anders as om te sê, Here, ek kan nie teruggaan op die woord nie. En die stryd het aangehou, om te volhard en te veg in die voortdurende oorlog en van die verskillende stemme. En nou kom ons in hoofstuk 7, en as ons in hoofstuk 7 kom, dan kom ons by die misdaad van Achan en die neerlaag wat hulle gehad het. Terwyl die Here sê in 1 Korintiërs hoofstuk 10, ek wil het graag vir u lees, 1 Korintiërs 10 vers 11, tot en met vers 13, hy sê, maar al hierdie dinge het hulle, dis Israel, oorgekom, as een voorbeeld en is opgeskrywe as een waarskuwing aan ons, op wie die eindes van die eeuwe gekom het. Daarom, hoor mooi, wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Hulle het Jericho ingeneem, hulle het gemeen hulle staan, hulle het gemeen, ach wat om uit te gaan inneem is niks nie. Intussentyd is daar sonde in hulle midde, en dan kom hy, en hy sê vers 13, en geen versoeking het julle aangegryp nie, behalwe een menslike, maar God is getrou wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie, maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkomst gee, sodat julle dit kan verdra. 7 vers 1 sê, maar die kinders van Israel het hulle vergryp.
En wie was die schuldige? Achan. Achan zijn naam betekent moeilijkheid. Hier is moeilijkheid. Hoe komt het hij dit gedoen? Een van twee dingen. Of hij was doelbewust ongehoorzaam, of hij het niet opgelet in die klas. Toen Joshua hulle gesê het en die instructies gegee het en gesê het, as jylle daar die stad gaan inneem, mag jylle niks vat nie. So baie keer is mense, ach ek luister ook nie. Ek sit in die kerk, ek hoor, maar ek hoor ook nie. Sommige mense is doelbewus ongehoorzaam en sommige mense is net don't care. Hoe dit ook al sy, het hulle gesondig. Hierdie begeerlike goed, wat gekoppel was aan die vijanden, se afgode, wat hulle geneem het, en nou in hulle midde ingeneem het, en onbewus van die sonde in hulle midde, wil hulle hierdie klein stad Ai gaan beveg, en hulle moes gevlug het, en dan kom Joshua en dan roep hy tot die Here, en hy kan nie glo dat moet hulle gebeur het die Here, want hy was nog altijd saam met ons gewees, hy het gesê, hy sal voortgaan, en hy kom en hy bid so ernstig, want het gaan vir hom oor hy grote naam. Hoor mooi, as jy sondig in jou familie, persoonlijk, in die gemeente, in die eerste plek gaan dit oor die grote naam van God. Maar dit het ook een invloed, dit het een invloed op soveel ander mense. Onthou nog die woorden van Dr. Frans Wakaar, wat Moses ook gesê het, dink aan die volk, ek dink daaraan, wat sal my familie sê, wat is die invloed op my vrou, op my kind, op die kerkraad, op die gemeente, as ek gaan sondig. Die effect van sonde, vrienden, kan nie onderskat word nie. Want jy word krachteloos teen die vijand, jou gebede kom nergens nie, na wie toe roep ek as daar sonde in my midde is? Jesaja 59 vers 1 en 2 sê, die hand van die Here is nie te kort om te help nie, en die oor van die Here is nie te zwaar om te hoor nie, maar jylle ongerechtighede het een skeidsmuur geword, dit is soos een muur wat tussen my en God is, en hy kan nie hoor as ek hom aanroep nie. Hulle het van die bangoed gesteel. Wat het in Handelinge 5 vers 1 tot 10 gebeur met Ananias en Safira? In herlewingstydperk, toe hulle gelieg het, hulle het sê, julle het nie vir God gelieg, vir die mense gelieg, julle het nie die Heilige Gees gelieg, julle het gesteel, julle het gesê, julle bring dit, maar julle het dit nooit gebring na die skathuis van die Here toe nie. Sonde kan hier op die aarde weggesteek word. Ek wil dit vergelyk soos as my pa my gevra het om die kar skoon te maak. Weet jy hoe moeilik was dit om die finale stoffies hier op hierdie maaikies, wat hier op die maaikie is, en dan haal jy die maaikie uit en jy skit hom uit, maar nou le hier nog stof en goed is hier so onder, en is baie makkelijk, en vat ek nie die besimpie, en dan vryf ek naar die binnenkant toe, en dan sit ek die maaikie daar boe op. En hy sien dit nie. Weet jy, so is baie kinders van God, hulle dink hulle kan het onder die maaikie invee. En niemand op die aarde sien dit nie. Maar dit is een open skandaal in die hemel voor die heilige troon van God, dat hy nie kan help nie. Sonde mag vir een klein tykie plezier verskaf en dan het eeuwige gevolge. En dis nie dit werd nie, jongman, meneer, mevrou, dis dit nie werd. Nee, baie dink, niemand sal dit weet nie. En as die sonde nie belei word nie, en as die sonde ontwikkel, dan bring dit uiteindelik die dood voort, en dis wat Jakobus moet sê, in Jakobus 1. Jakobus 1 vers 14 en 15 sê hy, maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Hoor mooi, hoor wat ek vir jou sê,
moet nie vir my sê, die duivel het my in een lokval ingelei nie. Jy het in die lokval ingeloop. Jy het geweet toe jy op pad is so en toe ek gaan nou sonde doen. Elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word daarna. Om versoek te word is nie sonde nie, vriende. Maar daarna, as die begeerlikheid ontvang het, dan baar dit sonde, en as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood voort. Agan, die dood is daar vir jou. Kind van God, geestelik dood, as daar sonde in jou leven is, want Godse toren is op die dal Agar afgewend. Dit moet hanteer word. En dan kom ons by hoofstuk 8. En dan kom ons hoe hulle aai inneem. En die Here vir na alles afgehandel is, die Here vir Joshua sê, hoofstuk 8 vers 1, en daarop sê die Here vir Joshua, wees nie bevrees of verskrik nie. Neem al die weermanne, weerbare manskappe met jou saam en maak jou klaar, trek op na Ai. Kyk, ek gee die koning van Ai en sy volk en sy stad en sy land in jou hand. Dis my opdrag. Gaan in my naam. Moenie moedeloos wees nou nie, Joshua. Moenie krachteloos wees nie, moenie vrees bevange wees nie. Jy sien vriende, met elke terugslag, dis so makkelijk dat ons een terugslag kan hê. Dis moontlik dat ek kan struikel, dis moontlik dat ek kan val, en die duivel wil hê ek moet daar in die modder lê. Luister, ons is in een geestelike oorlog, en ons gaan gewond raak, ons kan dan geskiet word, ons kan dan oorrompel word, hoe dit ook al is. Ek sê nie, dit moet gebeur nie, want die Here sê, my kinders, ek skrywe hierdie dinge aan julle, dat julle nie moet sondig nie, maar as iemand gesondig het, het ons een voorspraak by die Vader Jesus Christus, die regverdige wat een versoening is vir ons sondes, en nie net vir ons nie, maar ook vir die van die hele wereld, 1 Johannes 2 vers 1 en 2. En die vijand wil ons machteloos maak, en hy wil ons moedeloos maak. Moet nie daar bly lê nie. Staan dadelijk op. Soms is het soos die pottebakker met die klei, en die klei het misluk, en dan sê hy nie, vat hier die klei en gooi dit weg nie, dan sê hy, maar hy sal uit dit uit weer iets anders te sal hy kom vorm. Hy gooi dit nie weg nie. Hy is nie klaar met jou nie. O, maar die skade wat gedoen word. En dan kom die Heer, en hy sê vir Joshua in hoofstuk 8 vers 18 en 26, Joshua, steek jou spies uit, net soos wat Moses daar op die berg gestaan het, toe hy teen Amalek geveg het en sy arms omhoog gehou het, en wanneer hy sy arms omhoog gehou het, dan het hulle oorwin. En so het hy gesê, wees gehoorzaam, vat jy jou spies en steek dit uit, en hy sal oorwin word. Nou denk ek so by myself, toe die Here vir hulle sê, Ai moet oorwin word, en toe sê hy vir hulle, vat die buit vir julle self, kry vir julle. Nou wonder ek, as Agan net geweet het, ek moes net 'n bietjie gewag het, ek moes nie so oorhaastig gewees het nie, ek het my wil gedoen. Jy sien, sonde weerhou my van latere seëninge, van wat die Here vir my wil gee. En nou kom die Here en hy laat die stad tot die grond toe verbrand. En God roep ons om alles te verbrand, om klaar te maak en niks te spaar wat so sonde lyk nie. Hy moet totaal vernietig word. Dis daar die klein jakkelsies wat vernietig moet word. Daar die klein dingetjies in jou lewe wat jy na die Here toe moet bring, dat hy dit sal oorwin. Dit is soos daar die een kokkerooikie wat ek los en sê, ag, is net een kokkerooikie. O, het 'n maaikie gekry, ag, is net twee kokkerooikies, en as jy jou oë oopmaak, is die hele huis vol kokkerotte. Onthou van 'n tannie, jare gelede, goeie ou geestelike tannie, het ons daar by haar gaan kuier en koffie gedrink, en toe ons van die sitkamer beweeg, sy sê, kom ons gaan maak gou 'n bietjie koffie.
En toen sy die lig aansit, toe is dit net kokkerotte waar jy kyk, en sy was so verleeg gewees oor daardie kokkerotte. Jy sien vriende, die kokkerot kry kleinkies, en op een stadium wanneer jy dit die minste verwacht, dan kruip hulle uit. En jy is in die verleentheid. Maar kom, dood. En as ons dit nie doen nie, dan sal ons begin om plannetjies te maak. Jy sien teen die kennis van die waarheid. Ek weet wat die waarheid is, maar dis wat met mense gebeur wat ongehoorsaam is. Hulle maak planne teen die kennis van die waarheid van wat hulle weet, wat reg is, en ons is so slim, en elke ketter het sy letter, en ek het my tekstvers, en ek verskoon my, waarom is hierdie sonde in my lewe? Hoor wat sê Paulus in 2 Korintiërs 10 vanaf vers 3 af, hy sê, want hoewel ons in die vlees wandel, voer ons die strijd nie volgens die vlees nie, want die wapens van ons strijd is nie vleeslik nie, maar krachtig die in God om vestings neer te werp, terwyl ons planne verbreek en elke kans wat opgewerp word teen die kennis van God en elke gedagte gevange geneem tot die gehoorsaamheid aan Christus. Hoor mooi wat ek vir u sê. Die duivel bou 'n skans, bou 'n fort en tronkmure rondom mense, dat hy nie vry kan beweeg in sy geestelike lewe nie, as gevolg van ongehoorsaamheid aan die kennis van die waarheid. Jy weet wat is reg. Jy weet wat is reg. Kan ek vir jou weer sê? Jy weet wat is reg en wat is verkeerd. En die ongehoorsaamheid gaan jou inhaal op een of ander stadium. Gehoorsaam aan die kennis van die waarheid. Leer uit hierdie oorwinning 'n les, vriende. En dit is so ook in jou geestelike lewe en in ons lewe. Soms is ons op en soms is ons af, maar die Here wil hê ons moet waaksaam wees, hoor mooi. Dis 'n kringloop. En so was dit met Israel gewees voortdurend, en daarom moet ons voortdurend waak, want u sien, dit begin by gehoorsaamheid, totale gehoorsaamheid. En as ek totaal gehoorsaam is, wat doen ek dan? Dan oorwin ek. En as ek oorwin, dan ontvang ek wat? Dan ontvang ek die seën van die Here. En as ek die seën van die Here ontvang, dan raak ek later aan trots. En as ek trots raak, raak ek ongehoorsaam. En as ek ongehoorsaam is, dan ly ek nederlaag, soos met Ai. En as ek die nederlaag word geoordeel, en as ek geoordeel word, dan doen ek belydenis. En ek sê vir die Here, Here, ek is jammer, en as ek jammer is, dan kom die Here en hy sê, wees gehoorsaam en ek is gehoorsaam en ek oorwin. Dis so maklik dat hierdie kring al in die rondte, hoor wat ek vir u sê, maar ons is by magte in hierdie oorlog waarin ons is, om volkome gehoorsaam te wees aan die waarheid voortdurend, aan wat God vir my sê om te doen, altyd te waak en te bid. Dan bring het ons by die twee berge. In hoofstuk 8 vanaf vers 30, daar is twee berge. Vers 30 sê, toe het Joshua altaar gebou vir die Here, die God van Israel, op die berg Ebal, soos Moses die knig van die Here, die kinders van Israel, beveel het, soos geskrywe staan in die wetboek van Moses. 'N altaar van ongekapte klippe, waaroor geen yster geswaai is nie, en daarop het hulle aan die Here brandoffers gebring en dankoffers geslag. En daar het 'n afskrif van die wet van Moses op die klippe geskrywe, wat hy geskrywe het voor die oë van die kinders van Israel, terwyl die hele Israel met sy oudstes en die opsigters en die regters aan weerskante van die ark staan, teenoor die Levitiese priesters, die draers van die verbondsark van die Here, die vreemdeling, sowel as die kind van die land, die een helfte, hoor mooi, daarvan teen die berg Gerizim, en die ander helfte daaraan teen die berg Ebal. Die een berg was die berg van oordeel, van die oordele van God, en die ander berg was die berg van vervloekinge gewees, en tussen hulle gaan die ark deur, en tussen die oordeel en die seën. U sien die wet oordeel my, maar daar is 'n offer gebring, en dan is daar die seën, die wet bring ook vir my seën, wanneer ek gehoorsaam is aan die wet van die Here.
Maar die middelpunt is Jesus Christus. Hulle stap met die ark tussen hierdie twee berge deur. En dit beteken my verhouding met die Here Jesus, my oog op hom. Dit is so makkelijk dat ek die vervloekinge kan kry, wat van hierdie berg is, maar ook die seën. Dit is altyd die seën en die vloek wat my voorgehou is. As ek gehoorsaam is, dan ontvang ek die seën. As ek ongehoorsaam is, dan is die vloek oor my. Dit bring ons by hoofstuk 9. Joshua hoofstuk 9. Waar die volk mislei deur die Gibeoniete. Hier kom hulle aan, as jy dit nou gelees het. En hulle is so bang vir hierdie volk, want hulle het gehoor, Israel vee plat. En nou kom hulle en sê, maar hoe gaan ons hierdie mense kan oorwin? En hulle kom na die volk toe, en die volk het nie gebid. Hulle het nie vir die Here gevra en geraadpleeg en gesê, wat moet ons nou met hierdie mense doen? Hier kom hulle aan, die Gibeoniete, wat nie deur krag of geweld kan kom nie, maar wat doen hulle? Hulle kom met misleiding, hulle is slinks, hulle kom met 'n voorgee lewe, hulle kom met valse bewyse, hulle kom met leuns, hulle trek ou klere aan, hulle kom met sakke daarvan, wynsakke wat oud is, en hulle kom met verslete skoene aan en hulle sê, ons is 'n eenvoudige ou nasietjie, ons gaan niks teen julle kan doen nie, en kom, kan ons deel word van julle, wil julle nie die seën oor ons ook om uitspreek nie? En Israel sê ja, en hulle neem 'n besluit daar dat hulle nooit teen die Gibeoniete sal optree en teen hulle sal veg nie. En hulle het dit tot die einde toe gedoen. Gehoor gegee aan hierdie belofte wat hulle vir hierdie mense gesê het. Hulle kon die Gibeoniete nooit uitroei nie en hulle het dit ook nie gedoen nie. Maar hulle maak toe van hulle arbeiders, houtkappers en waterdraers, maak hulle van hulle. Maar hulle het redding gevind, hierdie volk, hierdie Gibeoniete, net soos Ragab. Gaan lees, hoe hulle redding gevind het by God. Hulle het soos sondaars na God toe gekom, en het hulle deel geword, en het God hulle gered. Hulle het hulle ou lewe agtergelaat, en hulle het die edele werk van dienaars gedoen van die tabernakel, en hulle was deel van die mense wat later aan vir Nehemia gaan lees die geskiedenis, as by Nehemia gaan kom, sal jy lees hoe die Gibeoniete gehelp het om die mure van Jerusalem te bou, altyd besig om vir die werk van die Here, is 'n voorbeeld wat God vir mense kan doen, al is dit nie die beste nie, om net te sê, ek is deel van Godse volk. En dan kom ons by hoofstuk 10. Hoofstuk 10 tot 12 gaan oor die verovering van die land Kanaan. 10 vers 1 sê, en toe Adoni Sedek, die koning van Jerusalem, hoor dat Joshua Ai ingeneem het en dit met die banvloek getref het, soos hy met Jericho en sy koning gedoen het, so het hy met Ai en sy konings gedoen, en dat die inwoners van Gibeon vrede gesluit het met Israel en in hulle midde was, het hy baie bevrees geword, omdat Gibeon 'n groot stad was, soos een van die koningsstede, en omdat hy groter as Ai en al die mannehelde was. Adoni Sedek, die koning van Jerusalem, stuur toe na Hoham, die koning van Hebron, en na Piriam, die koning van Jarmut, en na Javia, die koning van Lachis, en na Deber, die koning van Eglon, om te sê, trek na my toe op en help my dat ons Gibeon kan verslaan, omdat hy met Joshua en met die kinders van Israel vrede gesluit het. So het die 5 Amoritiese konings vergader en opgetrek, die koning van Jerusalem en hierdie magtige weermag wat nou optrek. Adoni Sedek, wat beteken Here van geregtigheid, maar eintlik is hy 'n valse Here van geregtigheid, want hy maak al die nasies bymekaar om teen Gibeon te kom veg. En een kommentaar sê, hy is 'n tipe van die antichrist, want hy teen Joshua, en Joshua is Jesus, teen hom opgetree. Gibeon nader Joshua en vra vir hom hulp. En wat sê die Here vir Joshua? Hoofstuk 10 vers 8, weer 'n keer.
En die Heere het aan Joshua gesê, wees nie bevrees vir hulle nie, want ek gee hulle in jou hand. Niemand van hulle sal voor jou stand hou nie. En hy gee vir hom die belofte en hy sê, jy kan gaan alles, hulle baie meer as jy. En die Heere is in hierdie geveg. Gaan lees hoofstuk vers 10 tot en met vers 15. En toe doen Joshua iets in die geloof wat nooit weer sal gebeur nie, wat onmoontlik is, wetenskaplik, menslik gesproke, is dit onmoontlik dat so iets kon gebeur het, maar die bewyse is daar, dat daar iewerste tyd verkeerd geloop het in die heelal, met 'n dag wat kort kom, en dit is in vers 12, toe het Joshua met die Here gespreek op die dag, dat die Here die Amorite aan die kinders van Israel oorgegee het, en voor die oë van Israel gesê, son staan stil in Gibeon en maan in die dal van Ayalon, en hierdie heidense koning het die son en die maan aanbid, en Joshua kom en hy sê, staan stil, want hierdie oorlog gaan bietjie langer vat. Toe staan die son stil en bly die maan staan, tot dat die volk hulle gewreek het op hulle vijande, staan dit nie geskrywe in die boek van die opregte nie. En die son het bly staan in die middel van die hemel en het hom nie gehaas om onder te gaan nie, omtrent 'n volle dag. En daar was geen dag soos hierdie een voor hom en na hom, dat die Here na die stem van 'n man geluister het nie, want die Here het vir Israel gestry. Joshua het God vir die onmoontlike vertrou in kontak met die Here. En hulle verslaan hierdie konings vers 16 tot en met vers 27. En ook die konings van die suide, toe trek hulle teen hulle op vers 28 tot vers 43. Dit het weke, selfs dalk maande geneem, maar hierdie oorlog duur voort en hy sê jy moet hulle gaan uitroei. En so hou dit nie op nie, en nie een Israeliet het gesterf in die oorlog nie, nie een van hulle nie, vriende, en nog was dit de einde niet. As jy by hoofstuk 11 en 12 kom, dan lees jy die groot slag van die waters van Merom, oorwinnings in die noorde en elders, en die geveg duur voort. En soms raak die geveg al hoe erger en al hoe moeiliker, en ook in hierdie geval, want nou het hulle met ander vijande te doen. Hoor wat sê hoofstuk 11 vers 1 tot 3. En toe Jabin die koning van Hasor dit hoor, het hy gestuur na Jobab die koning van Madon, en na die koning van Simron, en na die koning van Achsaf, verder na die konings in die noorde en die geberte en op die vlakte suid van Kinneroth en in die laafveld en op die hoofveld van Dor in die weste. En dan sê in vers 3, na die Kanaaniete in die ooste en in die weste en die Amoriete en die Hetiete en Ferisiete en Jebusiete op die geberte van die Hewiete onderaan Hermon in die land van Mispa. Hulle het dan uitgetrek en al hulle leer saam met hulle 'n volk talryk soos die sand wat aan die seestrand is in die menigte, met, hoor mooi, 'n groot getal perde en strydwaans. Hulle was gerad vir oorlog. Hulle was opgelei vir oorlog. Die konings van die noorde, en die stryd raak al hoe erger. Groter getalle en die tegnologie raak groter. En wat sê die Here vir Joshua weer eens in vers 6? Weer 'n keer. Hoeveel keer moet hy dit vir jou en vir my sê, vriende? Hoeveel keer? Elke dag asseblief, Here. Elke dag. Wees nie vir hulle bevrees nie. Want môre omtrent sulke tyd sal ek hulle almal verslaan aan Israel oorgee. Ek het nou onlangs vir u gewys al die Arabiese lande rondom daai ou klein landjie Israel en hoe God hulle beskerm en hulle nog steeds daai ou klein groepie mense wil uitwis, maar dat God aan hulle kant is. En dit is soos met u en met my, die kinders van die Here, vriende, is die vyande soveel rondom ons.
En die Heere sê, jou vrees moet oorwin word. Kijk wat vermag Joshua, omdat hij niet gevrees het nie. Hoofstuk 11 vers 7 tot 9 oorwin hulle, en hulle sny die perde se hakskene in alles af. 11 vers 10 tot 15 oorwin hulle vir Hazor die noordelike rijk. Hoofstuk 11 vers 16 tot 20 neem hulle 'n hele gebied in. 11 vers 21 en 22 self die Enakiete, die reuse, word verslaan. En dan kom hy in hoofstuk 11 vers 23 en ons lees in vers 23: so het Joshua dan die hele land ingeneem, net soos die Heere met Moses gespreek het. En Joshua het dit as 'n erfdeel aan Israel gegee, volgens hulle afdelings, volgens hulle stamme, en die land het gerus van oorlog. En toch was daar nog baie wat ingeneem moes word. Hulle 33 konings verslaan. As jy gaan lees in hoofstuk 12, al die konings, 12 vers 24 sê, en die koning, en al die konings saam 31 konings wat hulle verslaan het. Hulle het volhard en geveg voortdurend in die oorlog. En nou word die stamme verdeel. Elkeen kry sy land, elkeen kry sy deel, maar in daardie deel was daar sekere oorwinnings wat ook moes plaasvind, moes hulle die land totaal inneem. Vir Kaleb het hy 'n gebertes gegee en daar moes hy gegaan het en daardie gedeelte ook nog inneem. En dis nie meer nou 'n gesamentlike poging en die kerk van die Here Jesus wat gesamentlik moet saamstaan nie, maar wat wys daarop op die individu, ek en jy het 'n persoonlike verantwoordelikheid op die gebied waar die Here my wil laat oorwin in my huwelik, in my gemeente, in my werk, in my persoonlike lewe, my geestelike lewe, waar ook al, dis die beloofde land, God is getrou, hy sê ek gee dit vir jou, en die oorlog sal nie ophou nie. Jy is in die oorlog nou. En ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, die magte en die wêreldheersers van die duisternis, teen die bose geeste in die lig. En dan, jy het jou deel gekry, wat God vir jou gee, wat jy moet oorwin, en jy moet dit bewerk. En jy en ek moet soos Joshua kan sê, luister nou mooi, hoofstuk 24 vers 15, maar nou, na al hierdie gevegte, as dit verkeerd is in jou oë om die Here te dien, kies dan vir julle vandag wie julle wil dien, of die gode wat julle vaders daaroor kan die Eufraat gedien het, of die gode van die Amorite in wie se land julle woon, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. En toe antwoord die volk sommer baie vinnig, dit is ver van ons dat ons die Here sou verlaat om ander gode te dien, want die Here onse God, dit is hy wat ons uit Egipte land uitgelei het. Sal jy saam met die volk antwoord vanmôre en sê, dit is ver van ons dat ons die Here sou verlaat om ander gode te dien? Dan sluit ek af met die laaste woorde van Joshua 24 vanaf vers 19. Maar Joshua het vir die volk gesê, julle kan die Here nie dien nie, want hy is 'n heilige God. Hy is 'n jaloerse God. Hy sal julle oortreding en julle sondes nie vergewe nie. As julle die Here verlaat en vreemde gode dien, sal hy julle weer kwaad aandoen en julle vernietig nadat hy aan julle goed gedoen het. Toe sê die volk vir Joshua, nee, maar ons sal die Here dien. En daarop sê Joshua aan die volk, julle is getuies teen julle self. Julle het dit gesê, dat julle vir julle self die Here gekies het om hom te dien, en hulle sê, ons is getuies. Daar is die klippe. Ons is getuies
verwijder dan nou die vreemde gode wat onder jullie is en neig jullie hart tot die Heere, die God van Israël. En daarop sê die volk aan Joshua, ons zal die Heere, onze God dien en na sy stem luister. En dan kom ons volgende week bij Rigters. En na die dood van Joshua, die kinders van Israël, die Heere geraadpleeg en gesê, wie van ons moet eerste optrek teen die Kanaaniete om teen hulle te veg? En dan gee die Heere vir hulle instructies. Mag die Heere vir u en vir my help, dat ons in hierdie oorlog oorwinnaars sal wees. Die plek waar die Heere wil hê ek en u moet oorwin, dat ons dit sal oorwin en altyd aan hom gehoorzaam sal wees. Amen. Voor die kansel wegsak. Hemelse Vader, ons dankie vir u woord. Ons dankie dat ons weer die leeroowerste van die Heere gaan voor ons uit en ons is in een geveg. En dis een voortdurende geveg. Soms kom ons saam as een gemeente, as kinders, as die kerk van die Heere Jesus, om saam te bid en weerstand te bied in die werke van die bose en die dinge wat in Suid-Afrika bezig is om plaas te vind. As ek denk aan die Silverheeg wat elke middag 5 uur bid en tot u roep ook teen die COVID en al die ongeregtigheid en al daardie dinge, is het die kerk van die Heere wat oorlog voer en gebed en het weerstaan en ons vertrou daarop, Heere. Maar elk een van ons het een verantwoordelikheid. En daarom bid ek dat daar nie bangoed sal wees in een van onze levens wat ons bewaar en beskerm in die huis en kokkerotte wat bezig is om kleinkies te kry, Heere. Maar dat ons skoon en heilig en rein voor u sal wees, dat ons hierdie oorlog kan oorwin op elke gebied, daar waar ons ons voetstappe neersit. Ons bid het in Jesus' naam. Amen.